Op pad skool toe met 'n boek aan my sy, op pad om eksamen te skryf. In die klas wou ek deur alles gaan voor ek skryf. Toe styf wiskunde boek saam met rhymes gereplace. En toe kom die dag, die hoërskool kry 'n oproep van die staat. Iemand sou oor beroepe kom praat en daarna het ek klomp moeite gemaak. Pauses op pauses het ek afgestaan om plakate en posters van rappers te maak. Het my foto sommer in die senter geplak, want ek sou graag eendag 'n rapper wou raak. Ek het gedink ek kom verras almal. 'n Second daarna toe begin lag almal. Toe step ek uit die klas en ek val amper. Ek het dit nie verwag, ek meen, watter kind verwag so 'n ding? Was so kwaad dat my trane uit my oë wou spring. En ek het vir lank hieroor gedink. Het die rap gelos en koor gesing. En dit het vir almal mooi geklink. Ek meen, wie het gedink die jaar sou so begin? Maar my pa het ook geglo waarin ek glo en hy stukkie het weer opgebring. Weer opgebring. En vandag is ek amper famous, brother. Nou verstaan ek al die changes wat 'n man moes deurmaak en almal die klomp haters wat 'n man so seer maak. Wil net sê is okay, brothers, ek is eerlik. Is julle wat vir my gemaak het en nou verstaan ek hoekom hulle my uitgelag het. Toe vra ek by die internet opinie, toe sien ek rap word nie as 'n werk gesien nie. Ah, mama, ek is amper famous, maar ek bekommer, bekommer en wonder wat die prys is wat ek moet betaal. Wat as die change nie vir my is nie? Wat as dit is vir die next bra? Wat as die fame nie vir my is nie? Sal ek net my rug kan draai en wegstap? Wat as my sustertjie my naam roep? Hallo, Boeta. En ek moet haar ondersteun en ek moet hy selle tyd 'n show doen. Tem, hy is 'n tawwe een. Sal ek nog dieselfde mens is? Die vraag is, sal ek nog dieselfde mens is? Sal ek nog rap oor die mense wat daar was die tyd toe ek op hulle gedepend het? Almal wat 'n man gehelp het, of sal ek begin rap oor die geld wat ek gespend het? Sal ek nog kan droom as ek daai oomblik alles het waarvoor ek gewens het? Sal daar brasse wees wat raad kan gee, wat weet wat 'n man me keer? Daai girl wat saam jou trane deel, wat altyd weet hoe om jou op te cheer. Of sal daar brasse wees wat daar sal wees, wat daar probeer net om jou af te breek? Daai lekker kid wat met jou chat net om jy rap en op die einde van die dag jou hart sal breek. Ek het soveel planne, meeste van hulle het ek nie eens geplan nie. Die Lord het groter planne. Ek hoop nie die planne maak my 'n ander mens nie. Wat as ek so verander? Almal sien dit, maar niemand wil dit vir my sê nie. Maar wat as ek? Wat as ek so verander dat ek op die einde myself nie eens ken nie? Mama, ek is amper famous, maar ek bekommer, bekommer en wonder wat die prys is wat ek moet